In hierdie gedeelte gaan ek nou vir jou wys hoe om 'n grafiek te trek. En die beginsels wat ek hier gaan toepas, is baie dieselfde beginsels wat jy gaan gebruik om enige ander grafiek wel te kan trek. Gegewe wat ek hier op die bord het, veronderstel, jy werk vir 'n hoedvervaardiger, en dat hulle hoedens verkoop. Die prys is baie simplisties en is baie goedkoop. In die tabel op die linkerkant sal jy sien, dat die boonste kolom wys vir ons die prys van elkeen van hierdie hoedens. Maar as jy 'n prys het van R1, sien jy dat die onderneming 22 hoedens verkoop op daai stadium. As die prys verhoog na R2 toe, verkoop die onderneming slegs 20 hoedens. En naarmate dit verhoog na R3 toe, neem die hoeveelheid wat verkoop word af na 18 toe. Nou, met hierdie inligting in die tabel, hoe gaan ons 'n grafiek trek? Jou prys is gewoonlik op jou vertikale as. En ek noem dit P. Jou hoeveelhede hoedens is gewoonlik op jou horisontale as, en hierso skryf ek H vir hoeveelheid. Maar jy sal sien in die tabel, is die prys, sowel as die hoeveelheidswaardes, almal positief. So in die vorige oefening waar ons gewerk het met getallelyne, sal jy onthou dat ons 'n positiewe kant het vir die vertikale as, sowel as vir die horisontale as. En daarom werk ons net met die positiewe waardes van die vertikale as en die positiewe waardes van die horisontale as. Belangrik, as jy kyk na my vertikale as, sal jy sien ek het 'n interval van 1 gebruik vir die prys, 1, 2, 3, so die verskil tussen elke waarde is 1. En vir die hoeveelheid het ek 'n interval van 2 gebruik. Weereens, om 'n grafiek te kan trek, het ons 2 waardes nodig. 1 vir die y-as, 1 vir die x-as. As ons kyk na die tabel, dan sal jy sien dat indien die prys R10 is, is die hoeveelheid 4. So, by 4 begin ek en ek trek 'n lyn opwaarts. By 10 trek ek 'n lyn horisontaal. En waar die hoeveelheid en die pryslyn mekaar ontmoet, daar maak ek 'n kolletjie en dit is punt A. As die prys 9 is, is die hoeveelheid 6. So by 6 gaan ek weer eens en ek trek 'n lyn opwaarts. By 9 'n lyn horisontaal en waar die 2 ontmoet, punt B. Dan by 8 en 8, so by 8 eenhede opwaarts, by R8 horisontaal en waar die 2 ontmoet, dit is punt C. En so gaan ek voort, totdat ek op die einde kom by 'n prys van R2 en 'n prys van R1. By R2 trek ek 'n lyn horisontaal en die hoeveelheid is 20 en by 20 trek ek 'n lyn opwaarts en waar die 2 ontmoet, maak ek 'n kolletjie. By R1 dieselfde, 'n horisontale lyn. En by 22 'n lyn opwaarts en ek maak daar 'n kolletjie. 5 en 14. En nou dat ek meeste van die koördinate geïdentifiseer het, het ek nog nie 'n kromme nie. Ek moet nou gaan en al hierdie onderskeie kolletjies met mekaar verbind. So ek begin by A en ek trek 'n lyn deur kolletjie B, deur kolletjie C en dan gaan ek af. En daarso sal jy sien dat nou het ek 'n kromme. In hierdie geval spesifiek sien ons dat daarso 'n inverse verwantskap of 'n omgekeerde verwantskap tussen die prys en die hoeveelheid is. As die prys hoog is,
is die hoeveelheid laag, namelijk 4. So 10 en 4 is een hoë prijs, maar 4 is een lae hoeveelheid. Maar teen een prijs van 2 rand, wat een lae prijs is, is die hoeveelheid weer hoog. So ons sê hier die kromme specifiek, het een negatieve helling of een negatieve gradiënt, weens die omgekeerde verwantskap wat bestaan tussen prijs en hoeveelheid.